My liewe broer en suster, raak rustig, raak kalm, trek op die handbriek in jou lewe. Baie van julle het vrae, vrae wat julle nog nie antwoorde voor gekry het nie. Vrae soos die volgende, luister baie mooi. Is daar 'n wegraping? Wanneer is die wegraping? Gaan christene deel wees van die koms van die valse profeet, die antichris en die merk van die dier? Hoekom al hierdie moorde, verkragtings, mishandelings, egskeidings, wetteloosheid, onsedelikheid, peste, siektes, armoede, verdrukking, aardbewings, oorloë en rassehaat? Wat gaan aan met die wêreld? Het die mensdom mal geword? Al hierdie antwoorde gaan jy binne hierdie leerstelling kry vandag. Ek is nie hier om jou te oortuig nie. Dit is die Heilige Gees se werk. Ek is hier om jou te waarsku. Ek is hier om jou te vermaan. Dit is hoekom God my opgeroep het. Dit is my werk. Ek moet praat of mense luister of nie. Maak vol jou lampe. Gaan terug tekenbord toe. Doen selfondersoek. Sorg dat jy reg is. Moenie met jou plek in God se koninkryk dobbel nie. Luister vandag baie mooi na die woord van die Here. Maak vir jou koppie koffie, koppie tee. Gooi vir jou 'n koeldrank. Sit af die selfoon. Vandag gaan jy baie leer. Vandag gaan die Here jou versterk met woord, kennis, insig en wysheid uit die boek van waarheid uit. Die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer. Dit is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van die gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë en aan hom moet ons rekenskap gee. Ons gesels vandag oor die drie koninkryke van die heelal, naamlik God in Jesus se koninkryk, Satan in die antichris se koninkryk en dan natuurlik die menslike koninkryk. Nou as ons kyk na die menslike koninkryk, baie van ons sê ons is christene, maar ons lewe net vir onsself. Ons dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Ek wil vandag so ver gaan om te sê, luister mooi, as jy enige besluite maak sonder die Here, bou jy aan jou eie koninkryk. Jy moet die stem van God, die Bybel as fondament op jou lewe, op al jou besluite kan neersit. Jesus is ons rolmodel. Sy hele lewe het oor ons hemelse Vader en sy koninkryk gegaan. Jesus het absoluut niks met die wêreld te doen gehad nie. Jesus se eie ek het glad nie 'n rol in sy besluite of in sy oorwinning aan die kruis gespeel nie. Jesus het alles gedoen, alles gepraat wat die Heilige Gees hom beveel het. Tog kon hy alles gekry of gehad het wat sy hart begeer het. Daar's net een groter vyand, my liewe broer en suster, as die Satan hier buite en dit is jy jouself. Die woord leer vir ons die volgende, Romeine 8:5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel jy, as jy in die wêreld is, kyk jy deur wêreldse oë na alles, maar as jy geestelik is, kyk jy deur God se oë na alles. Dis twee verskillende aspekte, rigtings waarna jy kyk, maniere hoe jy na hierdie wêreld kan kyk. Jy moet deur God se oë na die wêreld kan kyk. My liewe broer en suster, daagliks is ek in 'n ongelooflike groot oorlog met Satan en met my eie ek betrokke. Jy kan na vier stemme in die wêreld, in die lewe luister, na vier stemme hier buite. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister en dan kan jy natuurlik na die Heilige Gees luister. Dit is nou binne jou gees, binne jou hart. Jy wil na die stem van die Heilige Gees luister. As jou stem stil is, dan is die Bybel jou fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe te beerwe. So daar's tye wat jou stem stil is, dan is jou Bybel jou fondament, riglyn en kompas. Jy moet die Bybel ten alle tye kan gehoorsaam. Baie mense bou aan hulle eie koninkryke, hulle huise, hulle karre, hulle plase, families, geld, besighede is hulle afgode. Ja, hulle werk hard vir alles. Ja, hulle voorsien die land van kos. Ja, hulle gee werksgeleenthede aan baie mense hier buite. Eendag is eendag, dan kan hulle kinders alles erf en 'n meer gemakliker lewe lei as ander mense rondom hulle.
Dit is hoe hulle praat, dit is hoe hulle redeneer, dit is hoe hulle dink. So eintlik help hulle hulle kinders om verder aan hulle eie koninkryk, hulle eie afgode te bou. Niks in hierdie wêreld het ewigheidswaarde nie. Alles wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. 'n Opregte Christen is net 'n vreemdeling in hierdie wêreld. Die woord sê, weet julle nie julle ontrou is, dat vriendskap in die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Moenie die sonnige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sonnige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Gaan kyk 'n bietjie, doen jouself 'n guns, gaan kyk 'n bietjie in die boek Handelinge. Kyk in Handelinge 2 vers 45, maak 'n nota daarvan. Kyk in Handelinge 2 vers 45 en in Handelinge 4 vers 32 tot 37 hoe die eerste bekeerdes opgetree het. Gaan kyk. Hulle het hulle plase, hulle huise verkoop om die werk van die Here te befonds en te finansier. Wat doen ons? Ons veraf God alles. Ons lewe net vir onsself. Baie van ons kerke sien nie eers 'n tiende van al die seëninge wat God vir jou gee nie. Baie van ons verwerp ons ouers en ons skoonouers, ons kyk nie na hulle nie. Baie van ons worry nie oor die weduwees, die armes, die ou mense en die weeskinders nie. Baie worry nie oor die werk van die Here en die verkondiging van sy egte suiwer evangelie nie. Hoe moet die kerke bestaan? Hoe moet God se geestelike leiers lewe en 'n bestaan maak as niemand hulle help of hulle ondersteun nie? Julle, ja, hoe kan ek sê, ja, hulle is vals, en ja, hulle steel die geld, maar wie het jou as regter aangestel? Jou geld, jou offer is vervloek nog voordat dit jou sak verlaat het. So ver ek weet, kom die oordeel, straf en vergelding die Here toe. Dit kom nie jou toe nie, dit kom nie my toe nie, dit kom ook nie vir Satan toe nie. Jy trap nie net op God se geestelike kinders nie, jy trap op ons geloof, jy trap op Jesus, jy bring ons God se naam in oneer met jou dwaase uitsprake en optredes. Ek is 8 jaar in die bediening. Ons grootste vyand hier buite is onsself. Ons beskinder mekaar, ons vervloek mekaar, ons is jaloers op mekaar, ons is afgunstig op mekaar. Oral word verdeeldheid gesaai, alles die werk van Satan natuurlik. Dit het absoluut niks met God se Heilige Gees te doen nie. My liewe broer en suster, jou grootste vyand is 'n halfhartige Christen, 'n skynheilige hipokrit, iemand wat swaai en draai aan God se woord, iemand wat God se woord nie gehoorsaam nie. Met 'n ateës weet jy waar jy staan. Met 'n satanis weet jy waar jy staan. Met 'n ander geloof weet jy waar jy staan. Maar met 'n halwe Christen weet jy nie waar jy staan nie. Jy weet nie wat om te verwag nie. Dit is hulle wat langs jou in die kerkbanke sit. Dit is hulle wat by jou kom kuier. Dit is hulle wat saam met jou aan die etenstafel sit en eet. Jy moet opreg wees soos duiwe, versigtig soos slange. Jy moet waaksaam wees teen die aanvalle van die bose hier buite. Die Satan kan jou geestelik en vleeslik aanval. Hy loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Moet dit nie toelaat nie. Die riglyn van enige vermaning sal jy in Matteus vind. Daar staan geskrywe Matteus 18 vers 15 tot 17. Ek lees dit vir julle. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. En as hy ook nie na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en as 'n tollenaar behandel. Dit is die riglyne van hoe dit lyk as 'n Christen iemand vermaan, vir alle ander Christen. Baie van ons kerke, baie van ons geestelike leiers maak foute hier buite, maar ons is veronderstel om mekaar nader aan die Here te trek en nie noodwendig verder te verstoot nie. Jesus sou nie so opgetree het nie. Baie van ons sogenaamde Christene hou daarvan om te skinder. Hulle hou daarvan om te beledig, te bespot en te lag, af te lag.
Maar God weet precies wat binnen julle harte aangaan. Vir elke uitspraak en optrede sal haar rekenskap geëis word. In Romeine 14 vers 1 tot 12 leer God se woord vir ons om mekaar te respekteer. Tug, teregwysing en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus. As jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Skies toch. Jy moet nederig en sagmoedig wees. Jy moet soos Jesus bereid wees om voete te was. Nergens in God se woord sal jy lees dat het maklik sal gaan nie. Die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Wanneer is iets 'n afgod? Dit is baie maklik. Kom ons vat grond. Kom ons vat huise, plase, beleggings. Baie grondeienaars dreig met oorlog. Hulle sal mense vermoor en doodskiet wat hulle grond kom vat. My liewe broer en suster, niks op hierdie rots, niks op hierdie aarde is die prys werd om hel toe te gaan nie. Jy moet kan glo, jy moet kan glo dat dieselfde God wat alles vir jou gegee, dieselfde God sal wees wat dit ook sal oppas en beskerm. Maak nie saak hoe warm die pot hier buite raak nie. Jy moet kan glo in dit wat jy glo. Jy moet kan glo en bid dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Hy is God en hy is 'n regverdige regter. Stel al jou geloof, al jou vertroue onvoorwaardelik op die Here, nie op jouself of op wapens of op valse leiers, politieke partye of ikone nie. Dit kan jou 'n plek in God se koninkryk kos. Ek praat nou die dag met 'n familielid oor hoe moeilik dit is om 'n Christen te wees en om die Here se werk te doen. Terwyl alles met jou goed gaan, terwyl daar genoeg geld in jou bankrekening is, terwyl daar genoeg kos en klere in jou huis is, terwyl daar mooi karre en mooi huise is, terwyl daar werk is, terwyl jou besigheid in plaas vooruitgaan en floreer, terwyl daar vrede in jou huisgesin en familie is, terwyl daar strandhuise, vakansies en bosplase is, is dit baie maklik om die Here te dien. Maar kom die noodlot, soos 'n man of 'n vrou wat rondloop of ontrou is binne die huwelik, of 'n kind wat sterf of selfmoord pleeg of 'n motorongeluk, kaping, diefstal, inbrake, siektes soos kanker, bankrotskap, opstandige ongehoorsame rebelse kind, tronkstraf deur byvoorbeeld bedrog, moord, verkragting, verdrukking ensovoorts op jou pad, dan is dit nie meer so maklik om die Here te dien nie. Dit is daar waar die kaf van die koning geskei word. Vra my, ek weet waarvan ek praat. In hierdie bediening van my het ek al baie in my lewe opgeoffer. Ons geloof is glad nie, goedkoop nie. Daar's 'n offer om te gee. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, luister baie mooi. Matteus 19 vers 28 tot 30. Jesus antwoord hulle, dit verseker ek julle, wanneer alles nuut gemaak word, as die seun van die mens op sy koninklike troon sit, sal ook julle wat my gevolg het op die 12 trone sit en oor die 12 stamme van Israel regeer. En luister hier mooi. En elkeen wat ter wille van my naam afgesien het van huise, broers of susters, vader of moeder of kinders of grond, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis kry. Baie van wat eerste is, sal laaste wees, en wat laaste is, eerste. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Die Satan is uit die hemel uitgewerp, hoekom? Want hy het hoogmoedig geraak. Hy het in opstand en hoogmoed teenoor ons hemelse Vader gehandel. Hy wil nie onder God se gesag knie buig nie. Vandag gee God vir jou 'n Bybel in jou hand, en hy sê vir jou, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nee? Jy moet God se woord onvoorwaardelik, sonder enige vereistes of perke, kan gehoorsaam. Die eie ek moet totaal en al kan afsterf. Johannes die Doper het die volgende gesê, hy moet meer word en ek minder. God soek 100% heilige offer van ons, van julle, van my, soos Romeine 12 vers 1 tot 5 ons leer. As enig iets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou man, jou vrou, jou kinder, familie, jou geld, jou bosplase, jou strandhuise ensovoorts in. Hoor jy wat ek vandag sê? Die Satan is baie slinks.
skelm, pervers en achterbaks. Hy sal jou aanval, waar het saak maak, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Een mens verstaan nie altyd alles wat rondom jou aangaan nie, maar toch sê die Heere vir my, ons hoef nie alles te weet nie. Ons word byvoorbeeld in hierdie lewe, in hierdie wêreld ingebore, en toch moet ons lewe of ons niks met hierdie wêreld te doen het nie. Dit is nie altyd so maklik nie. Daar's baie invloede en baie aanvalle van die vyand af. Deur die offers wat jy gee, deur jou geloof en jou gehoorsaamheid aan God se woord, word daar slotte en kettings in die geestesrealm oopgebreek. Jesus het sy lewe vir ons opgeoffer. Net so moet ons ook bereid wees om ons lewens vir mekaar, vir ons broers en ons susters op te offer. Dit is die hoogste prys, die hoogste eer en offer wat jy as Christen in geloof kan betaal. God bemagtig jou vir enige taak wat hy op jou hart lê. Ek vra toe vir dieselfde familielid die volgende vraag. As ons kyk na die verskillende bedienings hier buite, kom ons vat 'n voorbeeld, kom ons kyk na oom Angus Baggin se bediening en dan kyk ons na my bediening. Watter een sal jy vat? Watter bediening sal vir jou die lekkerste wees? Al twee van ons het presies dieselfde Heilige Gees binne ons harte ontvang. Oom Angus Baggin werk in die publiek en ek werk in die skaduwee, ek werk agter die skerms by die hekke van die hel. My direkte teenstander is Satan en al sy bose magte. Jy sien my liewe broer en suster, as ons kyk na oom Angus Baggin se bediening, ek dink as enige Christen die geleentheid en die kans het om 'n voorreg te hê om te kan kies wat wil hy doen, dan is dit nou die regte stap in die regte rigting om in te beweeg. Want as ons kyk na oom Angus Baggin, hy geniet 100%, hy het regtig die roem van Christenskap. Oral waar hy kom of hy oor see beweeg, is daar mense wat hom in hulle huise ontvang. Hy kry soveel finansiële ondersteuning en hulp en hy sit met produksiespanne en hy sit met baie seën oor sy gesinne en sy kinders en families en kleinkinders, selfs oor sy grond, sy plaas, sy besigheid. En die lekkerste van alles, hy is in die publiek en hy kry die voorreg om dit wat hy lief is voor uit te leef. En dit af te smeer aan die mense direk voor hom en die wat ook al geraak word deur televisieprogramme en episodes waarin hy die boodskap bring. Ek het soveel liefde en respek vir hom. Ek het soveel respek hoe kan ek sê, deernis vir hom en ek bid baie vir hom en vir sy familie en vir sy produksiespanne en hy doen fantastiese werk hier buite. Maar as ons dit omdraai en ons kyk vandag na my type bediening, nou wil ek vir jou sê, ek sien nie die roem van Christenskap soos hy dit ervare beleef nie. Ons direkte vyand is Satan en ons werk by die hekke van die hel. Ons offer elke facet van ons lewe op, ons vryheid, finansies, ons offer so baie op en kry so baie aanslagte en mesteke en verwerping en alle wat daarmee gepaard gaan in die diepte geestelike pad wat ons saam met die Here stap en hoekom, want hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval en soos ek gesê het, ons werk by die hekke van die hel, ja ons sien hoe God demone uit mense uitdryf, ja ons sien hoe God kankers genees, ja die Here breek sy woord en suiwerheid en heiligheid oop en hy gebruik ons ook om dit op die tafel te sit, maar vir alles is daar 'n prys om te betaal en ek kan vandag vir jou sê, die opofferings wat gepaard gaan in my bediening byvoorbeeld, my liewe broer en suster, dit is nie 'n werk wat enige mens wil doen nie. As ek vandag vir jou sê, jy gaan vir 8 jaar lang verniet werk, jy gaan nie salarisse kry nie, gaan baie mense nie my werk wil doen nie. As ek vandag vir jou sê, my opofferings van Christenskap is om geestelik deur van die grootste beproewings en verdrukking te gaan, gehaat te word deur familie en vriende en selfs 'n beproewende verdrukking deur te werk as dit by jou eie gesin kom, want die woord sê Jesus het nie die vrede gebring nie, maar die swaard, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. My liewe broer en suster, dat daai goed in die Bybel staan, as dit die waarheid en dis absoluut die waarheid. Ek het al aanvalle ervaar en beleef van my pa, van my ma, van my suster, van my broer, van my kinders, van my vrou, van my diere, van vriende en vriendinne, van kennisse, van valse broers en susters. Ek kan boeke en boeke skryf van wat ek ervaar en beleef het, die geestelike aspek van ons geloof. En dis hoekom hierdie is 'n baie ondankbare werk, veral as jy by die hekke van die hel werk.
Alles gaan oor opoffering. Satan kan jou aanval op seksuele gebied. Hy kan jou aanval in jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou familie, jou vriende. Ons mense verstaan het nie. Ons mense drink melk in ons geloof. Ons eet nie vleis nie. En glo my, in 8 jaar het ek baie geval en opgestaan om die kennis en die wysheid te hê wat ek vandag na die tafel toe bring. Jy sien my liewe broer en suster, terwyl alles met jou goed gaan, is dit maklik om die Here te dien. Maar wanneer jy deur al hierdie moeilike beproewings en verdrukking gaan, dan begin jy besef, dan begin Satan 'n realiteit in jou lewe word, en ook die Heilige Gees moenie 'n fout maak nie. Maar jy besef en weet, dat alles hier wat jy voor jou sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig. Ons is net vreemdeling in hierdie bose wêreld, en ons moet ons lampe volmaak, die lig laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. My liewe broer en suster, kom ons gaan aan. As ons kyk na die oorlog tussen Rusland en Oekraïne, ons weet wat daar gebeur, ons sien dit. En die woord leer vir ons om onpartydig te wees. Aan die een kant staan Rusland op en ons sê die weste, al die ander lande, die NATO-lande was gewaarsku, dat op die einde van die dag Putin wil nie hê dat die westerse lande hulle wapentuig en alles, hulle soldate op die agterdeur van hulle voorstoep kom plaas nie. En dis hoekom hulle Oekraïne op die einde van die dag verbied het om deel te word van NATO. Hulle wil nie hele moet deel daarvan word nie. En Putin het sy saak hard en duidelik gestel en tog het dit vir hom gevoel. Hy word nie gehoor nie. En die weste stoomroller hom en wil hom dikteer en dikteer in sy eie land. En op die einde van die dag sien hy die NATO-lande en hy sien die weste as 'n absolute groot bedreiging vir sy land en vir sy mense, en dis hoekom vir hom om oor te gegaan het na daai stap toe, het natuurlik baie gevat. Nou, as ons weer kyk na die Oekraïne, die president, dis 'n onafhanklike land, hy is geregtig om sy besluite te maak, en sy besluit is om natuurlik deel te word van NATO, en daar's natuurlik 'n groot klomp voordele daaraan verbonde, maar ja, jy weet, op die einde van die dag, dit is die agtergrond waar ons mee sit, en elke persoon is geregtig hoe hy daarna kyk. Maar op enige van die dag is dit alles wêrelds, my liewe broer en suster. Dit wat jy tans sien afspeel daarso, wat mense doodgeskiet en doodgemaak word, dit is alles wêrelds, dit is alles mense, dit is alles die eie ek, alles deel van die menslike koninkryk. God het absoluut geen sê, skies toch, geen sê van dit wat daar afspeel nie. Baie keer is dit slegte leiers, en jy weet, as ons kyk na wapens, Jesus Christus is die laaste persoon wat vir mense sou gesê het, weet jy wat, bou vir jou gewere, bou vir jou kanonne, ek bedoel, hierdie is die Jesus, die God, ons allemaal wil toch hemel toe gaan, wat vir ons geleer het, wie gryp met die swaard, sal val deur die swaard, en dis ook om, dis alles die eie ek, dis alles Satan, wat mense die idee gee om wapens en bomme, en wapentuig te bou wat ander mense kan seermaak en doodmaak, en dan praat ek nie eers van chemiese wapens wat hordes, duisende, miljoene mense op een slag kan vermoor nie. Dit het absoluut niks met God en sy koninkryk uit te waai nie, my liewe broer en suster. Die mens het sy eie grootste vyand geword. Die mens vermoor homself. Dit het absoluut niks met God en sy koninkryk uit te waai nie. Luister mooi wat ek nou gaan sê, luister mooi. Daar is net een wenner in oorlog, vleeslike oorlog, as jy kyk na oorlog soos Oekraïne en Rusland, en dit is Satan. Die Satan hou daarvan, hy is mal daaroor as God se skepingswerke mekaar doodmaak. Want weet jy wat, is alles wêrelds. Mense wat wêrelds kyk, mense wat nie 'n koekie se klou het, wat in God se koninkryk aangaan, wat in sy Bybel staan, en wat heel duidelik hulle nie laat lei deur die stem van die Heilige Gees nie. Dis hoekom dit so gemors is wat ons sien, want die mens is God, die mens is in beheer, hy is sy eie God, en Satan gooi maar net bietjie meer hout en petrol op. Op die einde van die dag hoef Satan absoluut niks te doen nie, die mens doen dit aan homself. Dit is hoe belaglik dit is. Maar nou ja, dit is maar hoe dit lyk as jy blind en doof is, en melk drink in jou geloof nie, en nie vleis eet en geloof nie, as jy ooit glo, dit is as gesprek vir 'n ander dag. Nou, as ons kyk na die politieke sake binnen ons eie land, nie die volgende, ons sien hoeveel besluite gemaak, hoeveel haat en wraak en onvergewensgesindheid en onverdraagsaamheid en liefdeloosheid is dit daar tussen ons. Hier word baie besluite in ons land gemaak, onder wit, bruin en swart politieke leiers, en
die president van ons land, en dan natuurlik allemaal wat natuurlijk mag het, unies en al die type goed, word daar baie besluite gemaakt, en as jy kyk na die besluite wat gemaakt is, kan jy sien of dit van die eie ek afkom, van die eie mense koninkryk, of het van Satan afkom, en of het natuurlijk van God afkom, want as het van God afkom, moet jy dit wat uit die man se mond uit, wit, bruin of swart uitkom, moet jy met die Bybel kan staaf en bevestig, en ongelukkig is die Here die een wat op die oomblik in die hangkas geber is, ons sien het, en dis wat Satan doen, hy sit op die kantlijn en hy sit en kyk, hoe roer wit, bruin en swart mense mekaar, en hoe probeer die een harder God speel as die ander een, en heel duidelik het hulle nie 'n koekie so klou wat in die Bybel staan, en hulle kan ook die Godse stem hoor nie, en op die einde van die dag laan Satan ons allemaal op wit, bruin en swart, vir 'n absolute groot val in hierdie land, en dit is eindelijk my hartseer, jy weet, Angus Baggin sê, 80% van hierdie land is christene, maar nie allemaal is opreg nie, en dit is absoluut, absoluut die waarheid, baie mense, Here, Here op 'n Sondag, en dien God met die mond, maar nie met die hart nie, en dis hoekom daar soveel hart en onvergewense sintheid, dis hoekom daar nie, hoe kan ek sê, eenheid is nie, en samehorigheid is nie, alles wat in elk geval by mekaar kom word, deur politieke leiers, en deur harte, mense wat haat, wat wil kwaad vir kwaad vergeld, en wat wil God speel, en God se werk vir hom doen, ja, mense wat op die troonstoele staan, hulle allerhande haat en wraak en onvergewensgesindheid en haat uit hulle monde uitspoeg. Dit is hulle wat dink hulle is in beheer. Maar ja, as jy kyk na die boom word aan sy vrugte ken, dan weet jy met wie jy werk. Party mense dink hulle is hulle eie God hier buiten, hulle bou in hulle eie menslike koninkryk. En dan is Satan ook natuurlijk daar, en hy hoef absoluut niks te doen nie, hy sit en lach vir allemaal. En ja, dit is eindelijk hartseer en belaglik om so aan te dink, maar dit is hoe dit lyk, as Satan die wêreld blind gemaak het, en mense, God die met die mond, maar nie met die hart nie, maar kom ons gaan aan, as ons kyk na ons kerke, in baie gevalle, is die eie ek in beheer, dit is absoluut die waarheid, dit is hoekom daar soveel verskillende kerke is, ons doen een God, ons lees een Bybel, nou hoekom soveel verskillende kerke, die tyd van terugstaan en stilbly het gekom, my lewe broer en sister, dit is tyd dat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, die Satan gooi net meer hout en petrol op die vuur, hy geniet die verdeeldheid wat tans tussen Godse kinders manifesteer, dit wat ons nou sien, dit wat jy nou sien wat rondom jou gebeur, nie net in ons kerke, maar in die land en die wêreld, al die haat en liefdeloosheid en onverdraas, al die geweld en korrupsie en bedrog en diefstal en onseelikheid en hoerery en mishandeling en, ach man, ons sien hoe val alles uit mekaar uit. Dit wat ons nou sien, dit wat ons tans in die wêreld ervaar, is jare en jare geslagte op geslagte se afvalligheid van God se egte suiwer evangelie. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Ons geloof is deur selferkende en aangestelde geestelike leiers afgewater. Baie van hulle het hulle self opgeroep in die bediening. God het hulle nooit opgeroep of hulle die opdrag gegee nie. Ek ken 'n vrou, die Here het haar op my pad gebring. Sy is verwerp deur die kerk, sy is glad nie meer welkom by die kerk nie. Nou hierdie kerk waarvan ek praat is 'n massiewe groot gemeente in Pretoria, ek gaan nou nie name noem nie. Alles manifestasies natuurlijk van Satan af, dit kom glad nie van die Heilige Gees af nie. Wat sê die woord? Jy sien my liewe broer en sister, jy kan sien wanneer 'n kerk deur die Heilige Gees gelei word, en wanneer die eie ek in beheer word, wanneer die persoon of persone wat voor in die kerke staan, of wat deel is van die kerkraad, of van 'n kameraspan, of van 'n musiek, 'n groep, sanggroep, wanneer hulle begin die scepter swaai en besluit, wie is welkom en wie is nie welkom nie, dan moet jy weet, dit is nie God daai nie, dit is of die eie ek, of het is van Satan af. Wat sê die woord? Kom ons kyk wat sê die woord. Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 maal 7. Dit is absoluut, absoluut skokkend. Hartseer om te sien hoeveel mense, christene, binne ons kerke seer kry hier buite. Jou besluit en keuses op jou persoonlike lewe. Wil ek vandag vir jou vra, as ons kyk na jou persoonlike lewe, jou huwelik, jou kinders, jou gesin, jou werk, is God deel van jou besluite? Ja of nee? Kan jy God se stem hoor? Of loop jy soos tientalle, 10 miljoen mense
noord en God wil jou eindelijk oor sê. Vertel jy, dit is belang, dit is nie een kunst om te sê, ek is een Christen, dit is een kunst om te hoor, met God een verhouding te kan hê. Ek sê altijd, dit is nie een kunst om in die naam van die Here te praat en op te dien, dit is een kunst om in jou kamer te sê, die opdracht van God te ontvang, dit te toets in jou gees, in jou hart, en geloof in jou voete te gaan sit, en die opdracht te doen wat God vir jou gee, en die rest is dan geskiedenis. Dit is een kunst. Ek vraag weer vandag vir jou, is God deel van jou besluite, kan jy Godse stem hoor, geniet die lewe, maar sorg dat die Here altyd op die troonstoel van jou hart sit, gehoorsaam die Bybel, moenie links of rechts daarvan afwyk of afdwaal nie, God vereis onverdeelde trou aan hom. My liewe broer en suster, ons hoef nie God of Messias te speel nie, ons hoef ook nie, of ons kan ook nie vir God aanjaag, hom voorsê, of ons wil op hom afdwing nie, maar ons kan in Godse perfecte wil beweeg, en al sy opdracht en bepalings gehoorsaam. Jesus is ons rolmodel, sy voetspore, sy levenswyse is die lamp, die lig vir die pad in ons levensbestaan op aarde. As ons kyk byvoorbeeld na God en Jesus se koninkryk, as ons nou bietjie kyk na God en Jesus se koninkryk, God is die skepper van hemel en aarde. Volgens die titelaktes van die boek Genesis in die Bybel het God alles en almal geskape. God het vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Maar hulle het in opstand en hoogmoed gekom deur hulle Vader. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. En Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. Dit het alles plaasgevind voordat die skepping plaasgevind. Voor God die skepping gemaak het, het dit plaasgevind. Hoekom? Want Satan het teen God in opstand gekom en gerebeleer, hy wou nie onder Godse gesag knie buig nie, hy en die derde van die engel is uit die hemel uitgewerp, daar staan geskrywe, luister baie mooi, Jesaja 14, 12 tot 14, jy wat die helder morgenster was, het uit jou hemel geval, jy wat die oorwinnaar van nasies was, is in die grond en verpletter, en dit, jy wat gedink het, ek klim op hemel toe, ek gaan my troon neersit boek aan die hoogste sterre, ek gaan my plek inneem op die berg waar die gode mekaar ontmoet, ver in die noorde, ek klim op tot boek aan die wolke, ek word soos die allerhoogste self. In die Esegiël sê die woord, Esegiël 28 vers 12 tot 18, mens, sing 'n treurlied oor die koning van Tyrus, sê vir hom, so sê die Here my God, jy was 'n siel wat met sorg vervaardig is, een prachtige product van volmaakte vakmanskap. Jy is uitgebeeld in die gode tuin Eden, omring deur kostbare edelstene, karnieool, toepas, jaspis, chrysoliet, onyx, opaal, safier, turkoois, smarag en die reliefwerk aan jou was van goud. So is jy gemaak die dag toe jy geskep is. Jy is uitgebeeld as die gerub wat met uitgestrekte vlerke moes waghou. Ek het jou die opdrag gegee, jy was op die heilige godeberg, daar het jy rondgestap tussen glinsterende edelstene, jou optrede was onbesproke van het jy geskep is, totdat jy begin onreg doen het, jou uitgebreide handelsbedrywigheid het geweld deel van jou lewe gemaak en jou laat sondag, daarom het ek jou verstoot van die godeberg af, ek het jou gerub wat moes waghou, tussen die glinsterende edelstene uitverwyder, jou pracht het jou hooghartig laat word, jou stralende glans het jou wysheid laat verloor, ek het jou op die grond gegooi, jou daarvoor ander konings laat lê, dat hulle jou kon bekyk, met jou baie oortredings, met die onreg in jou handel, het jy jou heiligdomme ontwy, daarom het ek 'n vuur uit jou laat kom, wat jou verteer het, ek het jou 'n hoopie as op die grond laat word, voor die oë van almal, wat toegekyk is, in Lukas 10, 18, 20 sê die woord vir ons, toe sê hy, dis Jesus wat hy praat vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val, kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slang en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen, en tog moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle naam in die hemel opgeskryf is. In die boek Job lees ons dat Satan toegang tot die hemel en die troon van God het.
Onthou, voor die skepping, voor God die skepping geskape het, was hierdie dinge gebeur wat Satan en 'n derde van die engele uit die hemel uitgewerp is. Julle moet dit in julle agterkop hou en hier wys die boek vir ons Job. Lees ons dat Satan toegang tot die hemel en die troon van God het. Hy is die aanklaer van die mensdom op aarde. Alles in hierdie lewe, my liewe broer en suster, gaan oor die siele van die mens. Daar staan geskrywe, luister mooi, ek lees dit vir julle, drink hy koppie koffie, luister mooi wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Job 1 vers 6 tot 12. Op 'n dag het die hemelwesens voor die Here kom staan en die Satan was ook onder hulle. Toe vra die Here vir hom, "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here, "Ek het die wêreld deurkruis." Die Here vra toe vir Satan en my dienaar Job, "Het jy hom raak gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie. Hy is vroom en opreg, hy dien my en vermy die kwaad." Toe antwoord die Satan die Here, "Dit is nie sonder rede dat Job u dien nie. U beskerm hom dan en sy huis en al sy goed. U maak alles wat hy doen voorspoedig, selfs sy vee teel vinnig aan. Maar raak nou net aan sy besittings en kyk of hy u nie in u gesig vervloek nie." Toe sê die Here vir die Satan, "Alles wat hy het, gee ek in jou mag oor. Net aan homself mag jy nie raak nie." Die Satan het daarna van die Here af weggegaan. Dit is die eerste voorbeeld wat die Here vir my gee om vir julle te gee, die bewys dat Satan in die troonkamer inkom en aankla en regte opeis. Die ander skrif wat die Here vir my gee is Job 2 vers 1 tot 10. Luister mooi wat ek vir julle gee. Toe die hemelwesens weer op 'n dag voor die Here kom staan, het die Satan ook tussen hulle voor die Here kom staan. Toe vra die Here vir hom, "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here, "Ek het die wêreld deurkruis." Die Here vra toe vir Satan en my dienaar Job, "Het jy hom nou gesien? Sy gelyke kry jy nie op aarde nie. Hy is vroom en opreg. Hy dien my en hy vermy die kwaad. Hy het vroom gebly, al het jy my daartoe gebring om hom sonder rede te reëneer." Die Satan sê toe vir die Here, "Dit bewys nog niks. 'N man sal mos alles gee wat hy het, as hy net kan bly lewe. Maar raak nou net aan sy liggaam en kyk of hy u dan nie in u gesig vervloek nie." Toe sê die Here vir die Satan, "Goed, hy is in jou mag. Net sy lewe mag jy nie neem nie." Die Satan het van die Here af weggegaan en vir Job met pynlike swere getref, van sy kop tot sy tone. Job het op 'n ashoop gaan sit en hy het 'n potskerf gevat en hom daarmee gekrap. En sy vrou het vir hom gesê, "Bly jy nog steeds vroom? Vervloek God en sterf." Toe sê hy vir haar, "Jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie." Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. 'N Goeie voorbeeld vir ieder en elk van ons wat miskien vandag in die tronk sit, wat miskien vandag in 'n hospitaalbed lê, wat miskien COVID het, iemand wat miskien sy besigheid verloor, iemand wat miskien sy vrou of haar man verloor en sy kinders. Daar is so baie voorbeelde en hierso staan Job en hy wys vir ons, dien die Here in goeie en slegte tye. Ons vind al ons genade, my liewe broer en suster, by die genade troon van God. Baie belangrik, daar's genade en ons kry by die troon van God. Hebreë 4 vers 16 gee die Here vir my om vir julle te gee. Kom ons gaan, kom ek lees dit vir julle. Kom ons gaan dan, ekskuus tog, met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gered kan word. Dis waar jy genade ontvang, is in dieselfde troonkamer wat Satan ons aanval. Wat het die geestesriale met ons te doen? Luister baie mooi. My liewe broer en suster, as jy die Heilige Gees van God ontvang, sal jy niks anders as 'n engel vir die Vader wees op die dag van oordeel nie. Daar staan geskrywe, luister baie mooi na die skrif, Matteus 22:30. Met die opstanding trou die mense nie meer nie, maar is hulle soos die engele in die hemel. Die lewendes en die dooies sal opstaan op die finale dag van oordeel wanneer Jesus afkom. Dan sal ons almal in ons onverganklike, dis 'n geestelike liggame voor Jesus Christus staan, volgens die woord 1 Korintiërs 15 vers 35 tot 58. Dit is hoekom dit vir ons almal so belangrik is om die koninkryk van God te gaan opsoek terwyl ons nog kan en terwyl daar nog tyd is. Op die dag van oordeel sal net God se kinders wat deur die Heilige Gees vervul is na die koninkryk van God geneem word. Die ander mense sal in die vuur van die hel gegooi word. Dit is nou die lou en die koue mense waarvan Openbaring 3 vers 15-16 praat. Die Satan is juis uit die hemel uit gewerp, omdat hy nie na die Vader wil geluister het nie.
Hoe baie van ons lewe hier buite sonder om vir God deel te maak van ons lewens. Ek praat nie net van om van God of van hom te weet nie, maar om hom persoonlik te kan ken, 'n gemeenskaplike verhouding met hom te kan hê. Hoe baie van ons sogenaamde christene kan nie eers die stem van die Heilige Gees hoor nie. Dit is 'n ongelooflike groot probleem hier buite. Die Satan wou nie na God geluister het nie. Die Satan wou nie knie buig onder God se gesag nie. Nou wat is jy dan anders as Satan as jy nie wil luister nie? Jy wil nie luister na God se stem nie. Jy gehoorsaam nie God se voorskrifte bepaal om sy Bybel, sy woord nie. Jy maak God nie deel van jou dag tot dag bestaan nie. Wat is jy dan anders as Satan? Hoe wil jy hemel toe gaan as jy nie eers jou God ken of sy stem kan hoor nie? Hou op soos 'n dwaas handel. Jy hardloop op 'n oorlogveld rond sonder 'n geweer. Ek noem dit geestelike selfmoord. Die wêreld met al sy lekkernye het vir jou belangriker geword as jou verhouding met die Allerhoogste, die Almagtige God. Nee, Koert, alles gaan oor genade. Ek lewe my lewe onder die liefde en genade van Jesus Christus. Nee, my liewe broer en suster, dit is 'n leen en 'n storie uit die put van die hel uit. Jou lewe moet getuig van 'n persoon wat Jesus Christus ontvang het. Daar staan geskrywe 1 Johannes 1:6. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in duisternis, so jy lewe in sonde, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Hierdie skrif is 'n fantastiese skrif. Ek gebruik dit so baie want dit sê vir ons hoekom het Vader vir Jesus Christus aarde toe gestuur? Wat het Jesus op aarde gemaak? En hoe onderskei ek en jy of Satan of Jesus binne 'n persoon se lewe is? Luister hierdie skrif. 1 Johannes 3:5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie omdat die gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. Kyk hoe lyk die wêreld rondom jou. Lyk dit vir jou soos 'n land, soos 'n wêreld wat onder die genade en liefde van ons Here Jesus Christus staan? Nee, my liewe broer en suster, dit lyk soos 'n land wat onder die antichris vertrap, verkrag, verwoes en misbruik word. Ons word vermoor, verkrag, besteel, gehaat, verdruk, vervloek en nog baie meer. Kan jy werklik vir Jesus Christus binne hierdie land sien? Kan jy hom in ons politieke leiers en enige leiers en ikone sien? Kan jy hom in ons parlement sien? Kan jy hom in ons huisgesinne sien? Kan jy hom in ons skole sien? Kan jy hom in ons geregshowe sien? Kan jy hom in ons hospitale sien? Nee, my liewe broer en suster, die genade leerstellings van miljoene dominees, pastore, leraars, priesters en profete kom nie oor een nie. Iewers kom 1 plus 1 nie by 2 uit nie. Iewers doen geestelike leiers nie hulle werk reg nie. Gaan vir bevryding. Gaan bely al jou sonde, dan sal realiteit jou tref. Dan sal jy besef hoe goddeloos en boos hierdie wêreld regtig rondom jou is. Ons mense ken nie die gees van waarheid nie, omdat die gees van waarheid nie binne ons lewe nie. Terwyl jy vasgevang is in die mag van sonde, kan God jou nie gebruik nie. God kan jou nie stuur en hy kan jou ook nie vertrou nie. Jy is nie gehoorsaam aan die woord van waarheid nie. Daar's nie plek vir sonde in God se hemel nie. God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. Die woord sê, met Jesus se wederkom sal die kaf van die koring geskei word. Daar's nie plek vir sonde, vir half warm, half koue Christen in God se koninkryk nie. Daar staan geskrywe, luister mooi na hierdie skrif wat die Here vir julle gee, Openbaring 22 vers 6 tot 17. Toe sê die engel vir my, hierdie woorde is betroubaar en waar. Die Here God wat sy gees, dis die Heilige Gees, aan die profete gee, het sy engel gestuur om vir sy dienaar te wys wat binnekort moet gebeur. Jesus sê toe, kyk, ek kom gou.
Geseend is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Dit is ek, Johannes, wat het alles gehoor en gesien het. Toe ek het gehoor en gesien het, het ek voor die voete van die engel wat het alles vir my gewys het, op my knieën neergeval om hom te aanbid. Pas op, moenie, sê hy toe vir my. Ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges, die profete en die wat die woorde van hierdie boek ter harte neem. Aanbid God. Verder sê hy vir my, moenie die woorde van hierdie profetiese boek geheim hou nie, want die eindtyd is naby. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen. Wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen. En wie heilig is, moet heilig bly. Jesus sê toe weer, kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my, om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa, die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Geseend is die wat hulle klere was. Dit is wanneer jy bekeer, my liewe broer en suster, wat hulle klere was, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. Buitekant is die dwaalleraars, die bedrieërs en die onseelikes, die moordenaars en die afgodsdienaars en almal wat valsheid liefhet en doen. Ek, Jesus, het my engel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel, dit is die nakomeling van Dawid. Ek is die helder morester, die Gees, die Heilige Gees en die bruid sê kom. En elkeen wat dit hoor moet sê kom. En elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Nou die eindresultaat vir ongehoorsaamheid en hoogmoed en goddeloosheid is Openbaring 20 vers 10, vers 14 en 15. Hoor wat sê hierdie woord. Die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi, daar waar die dier en die vals profeet ook is. Hulle sal dag en nag gepynig word tot in aller ewigheid. Toe is die dood en die doderyk in die vuurpoel gegooi. Dit is die tweede dood, die vuurpoel. As daar gevind is dat iemand se naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi. Dit is duidelik dat jy jou lewe moet reghou vir die Here en sorg dat jou lewe reg is, dat jy God ken. Anders gaan jy in die vuurpoel gegooi word, my liewe broer en suster. Nou, gebruik die bloed en die genade van ons Here Jesus Christus vir die regte redes in jou lewe. Gebruik die belofte wat aan ons almal deur Jesus Christus gegee is. Moenie een dag verder uitstel nie, môre is dalk te laat. Hier is God se belofte aan elke van ons wat Jesus Christus aanneem as sy en haar verlosser en saligmaker. 1 Johannes 1:9, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Jy sal genade van sondes net in een naam ontvang en sy naam is Jesus Christus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. 2 Korintiërs 7:1, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees, verontreinig. En ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Dis hoekom jy altyd sal hoor ek praat van sondebelydenis en bevryding. Want daar's 'n absolute groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. Met sondebelydenis werk ons in die vlees. Met bevryding werk ons in die siel en gees. Satan, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. En jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. En dis hoekom dit vir die Here belangrik is dat jy liggaam en gees gesuiwer en gereinig word. Want daai belofte is daar vir ieder en elk van ons. Luister baie mooi wat ek nou gaan sê. Drink jou koppie koffie, koppie tee, luister mooi, hou jou konsentrasie. Die jaar 2020 was 'n absolute groot jaar gewees. 2020. Dit was die jaar van geboortepyne, die begin van 'n nuwe tyd, ons het dit gesien. God se waarskuwings is hard en duidelik, daar staan geskrywe, Matteus 24 vers 4 tot 13 gee die Here vir my, pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorlog en gerugte van oorlog hoor, pas op, moenie verskrik word nie, dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander.
daar sal op baie plekke hongersnood en aardbewings wees. Al hierdie dinge is geboortepyn in die begin van 'n nuwe tyd. Dit het ons gesien, dit het weggeskop in die jaar 2020 met ook die pes wat uitgebreek het met die virus. En ja, Jesus het baie geprofeteer hoe die eindtye sal lyk en ons weet as dit nie waar word nie, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Wanneer wil ons christene enig hê moet al hierdie woorde waar word? Verstaan jy, dit gaan waar word. Jesus het geprofeteer, hy is nie 'n leenaar nie. Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word en hulle sal julle doodmaak. Julle sal deur al die nasies gehaat word omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word. En hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie valse profete kom en hulle sal baie mense mislei. Omdat, luister mooi, die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard sal gered word. Jy sien, dit is menseregte. Dit is die dryf van die goddelose om die 10 gebooie en die wette van God so ver as moontlik in 'n handkas weg te bære. Want terwyl mense nie leer wat is reg en verkeerd in God se oë nie, sal hulle afvallig raak en sal hulle op die einde van die dag deur sondes verdrink word en Satan hou partytjie. Dis natuurlik waar hy al sy regte kry, hy geniet homself. In Lukas 21 vers 20 tot 22 gee die Here ook vir my om vir julle te gee. Wanneer julle sien dat Jerusalem deur die leers omsingel word, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is, die berge invlug, en die wat in die stad is, daaruit pad gee, en die wat op die plase is, nie stad toe gaan nie, want in daardie dae volstrek God sy straf. Alles wat geskrywe staan, word dan bewaarheid. Nou luister baie, baie mooi, luister nou wat ek gaan sê, die valse profeet, die antichris, en die dier, die merk van die dier, moet nog kom. Hoor julle wat ek vandag sê? Dit moet nog kom, luister baie mooi, 2 Tessalonisense 2 vers 3, vers 4, vers 9 en vers 10 gee die Here vir julle, hoor mooi, dat niemand julle op watter manier ook al mislei nie, die dag van die Here sal nie aanbreek, voordat die laaste afvalligheid gekom het, en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is, sy verskyning gemaak het nie, hy sal hom verset teen al wat God genoem word, of wat as heilig vereer word, en hy sal hom bo hulle verhef. Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is. Deur die werking van die Satan sal die verskyning van die wettelose gepaard gaan met groot mags vertoon en allerhande valse tekens en wonders en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan, omdat hulle nie die waarheid liefgehad het en tot hulle redding aanvaar het nie. Hoor julle wat die woord sê, God waarsku julle, daai tyd sal nog nie kom nie, vertel die dag van die Here sal nog nie kom nie voor dit plaasgevind het, die luister mooi. Openbaring 6 vers 1 tot 8, ek het gesien toe die land die eerste van die 7 seels oopmaak, en ek het een van die 4 lewende wesens hoor sê, soos die knal van 'n donderslag, gaan uit, ek het gesien daar was 'n wit perd, sy ruiter het 'n pyl en boog gehard, 'n oorwinningskroon is aan hom gegee, en hy het as oorwinnaar uitgegaan om nog verder te oorwin. Toe hy die tweede seel oopmaak, het ek die tweede lewende wese hoor sê, gaan uit! Daar het 'n ander perd, 'n vuurrooie uitgegaan. Aan sy ruiter is opdrag gegee om die vrede van die aarde weg te neem, vrede weg te neem, sodat die mense mekaar sal uitmoor, rassehaat en oorlog met mekaar, 'n groot swaard is aan hom gegee, toe hy die derde seel oopmaak, het ek die derde lewende wese hoor sê, gaan uit. Ek het gesien daar was 'n swart perd, sy ruiter het 'n skaal in sy hand gehard, toe het ek iets soos 'n stem by die 4 lewende weses hoor sê, net 1 skeppie koring vir 'n dag loon, en net 3 skeppies gar vir 'n dag loon, maar moenie die olyfolie en die wyn bederf nie. Jy sê, dit gaan alles oor rykdom en armoede, dit is waar oor al hierdie dinge gaan. Nou, toe hy die vierde seel oopmaak, het ek die stem van die vierde lewende wese hoor sê, gaan uit! Ek het gesien, daar was 'n valperd, sy ruiter se naam was die dood, en die doderyk het agter hom aangegaan, aan hulle
is mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met hongersnood en met pes, siektes en deur die wilde diere van die aarde. My liewe broer en suster, julle moet mooi luister en julle moet kyk hoe kom hierdie dinge alles by een. Het sê vir ons waarna ons kyk, wat ons kan verwag, dood en moordslag en pes en hongersnood en alles. Dit is nie 'n maklike tyd waarna ons kyk hier nou. Luister baie, baie mooi wat ek vir julle sê. In Openbaring 12, vers 7 tot 12 en vers 17, wat die Here vir my gee, lees ons van 'n geestelike oorlog wat gebeur. Baie belang, luister baie mooi. 'N oorlog tussen Michael en sy engele en natuurlik die draak en al sy engele. Dit moet nog finaal 'n tweede keer gebeur. Onthou, Satan is nog al die pad daar wat hy ons aankla in die hemel. Vertaai, hy is die aanklaer en hy kla die mensdom aan as hulle in sondes lewe en weglewe van die woord van God. Daar so, hierdie gaan 'n tweede keer nog gebeur. Dit moet nog finaal gebeur, 'n tweede keer, juis omdat Satan die aanklaer van die mensdom is. Kom ek lees vir julle, luister gou mooi hierso. Daar het 'n oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer. Dis alles geestelik teen die draak. Dis nou Satan. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie. Want die groot draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. Toe het ek 'n stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het. Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en koningskap hier en die gesag van sy gesalfde met 'n hooflette, dis Jesus. Die aanklaer van ons medegelowiges is uit die hemel uit gegooi. Hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het, hulle het self die oorwinning oor hom behaal danksy die bloed van die lam en die boodskap waarvan hulle getuig het. En hulle het nie hulle lewe so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie. So jy moet bereid wees om te kan sterwe. Daarom hemel en die wat daarin bly, verheug julle. Maar vir julle land en see, wag daar elende, omdat die duiwel na julle toe gekom het met groot woede, en met die wete dat hy, min tyd het. Alright, so baie belangrik. Dan vers 17, luister baie mooi, dit is nou wat gaan gebeur. Verstaan, hier kom Satan nou, hy is nou kwaad. Nou luister nou baie mooi, die draak, dis nou Satan die duiwel, wat woedend oor die vrou, en hy het weggegaan, om oorlog te maak teen wie? Teen haar ander nakomelinge, dit is nou Godse gesalfdes, dit is die bruid, dit is nou ons mense wat in Jesus Christus, wat die Heilige Gees ontvang het. So, die draak was woedend, vers 17, die draak was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom, baie belangrik, wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het, baie belangrik. So die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. As 'n ding in die Bybel staan, dan gehoorsaam, jy leen jou oor aan niks en niemand hier buite uit nie. So, baie, baie belangrik, luister mooi, Satan se aanslag en fokus sal totaal en al op God se kinders wees. Alraai, Bybel, dit is sy mission. Hy werk met mense wat hulle self christene noem. En die pot gaan warm word en daar is 'n prys om te betaal, daar is 'n offer om te gee. Niks in hierdie wêreld is verniet nie. Nou, voordat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. Dis wat hierdie woord sê. Luister, vandat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. En dit lees ons in Johannes 12, vers 31 tot 32, nou kom die oordeel oor hierdie wêreld, nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buite toe, en as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Ja, dit is die betekenis, vandat Jesus uit die dood opgestaan het, word Satan se mag swakker. Nou, baie, baie belangrik, hierdie is verskriklik belangrike inligting, wat ek nou met julle gaan deel. Valse opinies en dwaalleerstellings oor die wederkoms en natuurlik die wegraping. Hier is baie mense, hier is ander mense wat sê, wees reg, Jesus is al op pad. Hier is mense wat sê, nee, daar gaan 'n wegraping wees. Daar is baie mense wat allerhande goed sê. Maar weet jy wat, 1 plus 1 kom nie oor 1 nie. En dis hoekom, luister mooi na die volgende woorde. Luister mooi wat ek vandag vir julle gaan sê. Alles word stap vir stap aan ons allemaal verduidelik. Hoor mooi. Die finale oordeel en straf, die opstanding
en die wegraping sal op dieselfde tydstip gebeur. Luister baie, baie mooi. Daar staan geskryf, ek geef julle die skrifte wat ek praat, wat die Heer op my hart kom leed. 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 18. Dit sê ons vir julle op grond van wat die Heer gesê het. Ons wat bly lewe tot met die wederkoms van die Heer, sal die ontslapende, dit is nou mense wat klaar dood is, hoegenaamd nie voorwees nie. Wanneer die bevel gegee word en die stem van die aartsengel en die trompet van God weer klink, dit gaan geestelik wees, sal die Heere self uit die hemel neerdaal. Allereer sal die wat in Christus gesterf het, kyk nou mooi wat gebeur, allereer sal die wat in Christus gesterf het, so dit is gelowiges, die wat deel van die bruid van Jesus, die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, allereer sal die wat in Christus gesterf het uit die dood opstaan, daarna sal ons wat nog lewe, saam met hulle op die wolke weggevoer word, die lig in, die Here tegemoet, en so sal ons altyd by die Here wees, troos mekaar dan met hierdie woorde, alright, baie, baie belangrik, die Here gee ook vir my Matteus 13 vers 40 tot 43 vir julle, soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees, die seun van die mens sal sy engele stuur, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder, almal wat ander mense in sonde laat val, en almal wat die wet van God oortree, en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil en op hulle tande kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son, wie oor het moet luister, jy moet luister, wie oor het moet luister, Matteus 24 vers 36 tot 34, hier die Here ook vir julle, maar niemand weet wanneer daar die dag en uur kom nie, nie die engele in die hemel nie, en ook nie die seun nie, net die vader weet het, soos het in die dag van Noag was, sal het ook wees by die koms van die seun van die mens, en daar die dag voor die sonvloed het hulle soos gewoonlik geëet en gedrink en getrou tot op die dag, dat Noag in die ark ingegaan het, hulle het nie besef wat aan die gang was nie, totdat die sonvloed gekom en hulle allemaal weggesleer het, net so sal het gaan by die koms van die seun van die mens, dan sal twee mense op die land werk, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word, twee vrouwen sal by die meelkoring maal, die een sal saamgeneem en die ander een agtergelaat word, bly dus waaksaam, omdat julle nie weet wat die dag julle Here kom nie, onthou dit, as die huiseienaar geweet het wat die tyd van die nacht die dief kom, sou hy waggehou het en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie, om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het, want ek het al soveel verskillende interpretaties van hierdie stukkie gesien. Die betekenis wat die Here vir my gee, wat hierdie skrifie beteken is, wees altyd gereed, hou jou lampe vol. Dit is wel, party mense sal reg wees, party mense sal nie reg wees, dit is wat die Here deur hierdie skrif bedoel het. Nou, christene, luister mooi, ek is amper klaar, christene sal deel wees van die tydperk van die merk van die dier. Christene sal nie gevrywaar wees nie, daar lê moeilike tye, moeilike keuses voor. As jy geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. My liewe broer sister, ek wil dit weer lees. Ek het al gehoor van mense wat sê, man, voor hierdie tyd van die antichris en die merk van die dier en al die goedjies kom, gaan ons weggeraap, ons gaan wegwees. Ek sê vandag vir julle, en ek gaan vir julle nou die bewys gee, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Christene, ons christene gaan deel wees van hierdie verdrukking, ons gaan deel wees van hierdie afvalligheid, hoor wee, christene sal deel wees van die tydperk van die merk van die dier, christene sal nie gevrywaar wees nie, daar lê moeilike tye, moeilike keuses voor, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie, hoor die woord van die Here vandag, hoor mooi, daar staan geskrywe, luister, ek gaan dit vir julle mooi hard en duidelik lees, Openbaring 20 vers 1 tot 6, ek gaan julle bewys nou lewer, dat christene wel deel van dit gaan wees, toe het ek 'n engel uit die hemel uit sien kom, met die sleutel van die onderaardse diepte, en met 'n groot ketting in sy hand, hy het die draak, die slang van ouds, wat die duivel en die satan is gegryp, en hom vir 1000 jaar vasgebind. Hy het hom in die onderaardse diepte gegooi, dit toegesluit en dit bokant hom verseël, sodat hy nie meer die nasies kan verlei, voordat die 1000 jaar om is nie.
daarna moet hy 'n klein rukkie losgelaat word. Ek gaan nou luister nou mooi, vers 4 tot 6, dis MB, dis baie belangrik, baie, baie belangrik wat die Heer op my hart kom leed. Toe het ek die trone gesien en die siele van die mense wat onthoof is, omdat hulle aan die getuienis van Jesus en die woord van God vasgehou het. Hulle het op die trone gaan sit en aan hulle is die bevoegdheid gegee om as regters op te tree. Luister baie mooi. Dit is hulle wat nie die dier en sy beeld aanbid het nie en nie die merk op die voorkop of op die hand aanvaar het nie. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar lang geregeer. Hoor julle, dis christene wat verset het, wat nie deel geword het van hierdie dier en sy beeld om hom te aanbid en die merk van die voorkop te op die hand en die voorkop te vat. Sien julle, christene gaan deel wees daarvan. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar geregeer. Dit is die eerste opstanding. Die ander dooies het nie lewend geword voordat die 1000 jaar om was nie. Geseend en heilig is die wat aan die eerste opstanding deel het. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom die 1000 jaar lank regeer. My liewe broer en suster, hier het ek julle so pas 'n bewys gegee dat christene gaan deel raak van hierdie tydperk. Ons gaan op hierdie aarde wees. Ons gaan 'n deurwerker, ons gaan moet keuses en besluite maak. Die tyd van speel en partytjie hou sal iewers te lang die lyn tot 'n einde kom en die pot gaan vuur warm wees. En jy gaan moet geloof by jou dade plaas. Jy gaan moet God aanbid in die met mond en hart. Daar's nie speelietjies as dit kom by hierdie tipe dinge nie. En dit is hoekom jou hart opreg moet wees. Dis hoekom jy die Here moet ken. Want as hy dit op jou pad bring, sal hy jou bemagtig en jou die krag gee om dit te oorwin. As 'n oorwinnaar weg te stap. Nou die gevolgtrekking van my leerstelling vandag. Die eie ek, die menslike koninkryk het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Ek wil dit weer sê, luister mooi. Die eie ek, die menslike koninkryk, dis wanneer jy net vir jouself lewe en jou skatte bymekaar maak en die dag wanneer jy sterf, wat sommer wil oorgooi na jou kinders dat hulle verder kan bou en hulle aan jou koninkryk en afgoding goed. Die eie ek, die menslike koninkryk het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Om die waarheid te sê, het Satan glad nie 'n probleem as jy aan jou eie koninkryk bou of breek nie. Jy is absoluut geen bedreiging vir hom nie. Dit uiteinde van die menslike koninkryk is 'n nul op die kontrak. God sal die mense buite die gemeente oordeel. Daar staan geskrywe 1 Korintiërs 5 vers 12 en 13. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Hart en duidelik. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Jy gaan moet kies. Dit is God en Jesus, ons koninkryk, of dit is Satan en die antichris se koninkryk. En so tussen die twee, die menslike koninkryk, ook daar mense wat afgode maak van die wêreld hier buite, mense wat hulle self vir afgod, wat self dink hulle is God en wat lewe vir hulle self, wat nie 'n koekie se klou het van waaroor Christendom gaan nie, wat die geestelike aspek miskyk en misleef en môre is nog 'n dag. My liewe broer en suster, as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. So dis tyd om warm te word of koud. As jy koud is, weet jy op watter stoel jy sit. Maar as jy wil hemel toe gaan, sal jy moet met 'n krag jou lewe regkry en terugbeweeg na die Here toe. Jy gaan moet kies. Jy gaan die regte keuses moet maak. Heiliglik is Jesus se bruid, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. 'N geestelike liggaam in die geestesriem. Heiliglik is Jesus se bruid, nie vlekkeloos nie. Baie mense is verstrik aan sondes. Die Satan het kettinge om hulle voete gedraai. Die Satan misbruik hulle as vestinge om al sy vuil werk te doen. Hulle is verstrik aan sonde, mense wat in sondes lewe en daar binne verdrink. Daar staan geskrywe Johannes 8:34 en dan vers 36. Jesus sê toe vir dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen of in sonde lewe, kan jy ook daarby sit, is 'n slaaf van die sonde. In feestelike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. Elkeen wat sonde doen of in sonde lewe, is 'n slaaf van die sonde. Eers as die seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees.
Kyk na jou lewe. Lewe jy in sonde? Het jy al gegaan vir bevryding? Het jy al sondebeleids gedoen? Hoe lyk jou, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Romeine 7:20. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde in wat in my woon. Jy sien, Satan misbruik jou as 'n vesting, om jou liggaam te gebruik as vesting, om al sy vuilwerkie by te doen. Dis hoekom jy bytydjie die hand tussen die henne sien. Een ou wat saam met 500 vrouens probeer slaap en seks hê. Want dit is eintlik maar net Satan wat hom misbruik as 'n vesting, om al sy vuilwerk te doen. En hulle allemaal te koppel, een in gees, aan 'n absolute welis, hoergees, vesting, onseelikheid, en God sal natuurlik, onseelike sal nie die koninkryk van God sien nie. Vertaai, partyke, denk jy, jy is die hand tussen die henne, is eindelik is jy die dwaas, eindelik is jy die verloder, as jy deur God se oog kyk. Nou, in vleeslike taal praat ons van sondes, in geestelike taal praat ons van Satan en al sy bose magte. Daar staan geskryf in Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, elke gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uitmanifesteer. Satan kan jou geestelik aanval, en dan kan hy jou ook vleeslik deur mense aanval, of het nou jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, jou vriend, jou vriendin is, jou onderwijser, jou werkgewer, werknemer, Satan kan jou deur enige mens aanval, baie, baie belangrik, en jy moet waaksaam wees, oprecht soos duiwe, versigtig soos slange, waaksaam teen die aanvalle. Nou, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, natuurlijk leef ons in 'n menslike lichaam, elke van ons leef in 'n menslike lichaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie, alright, ons voer nie die stryd met gewere en revolvers en bomme en messe en spiese en ek weet nie wat die nonsens alles nie, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie, die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig, daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus Jesus gehoorsaam te maak. Nou God se genade en Jesus se kruisdood is nie 'n lisensie vir jou om in sondes te verhard of in sonde te bly lewe nie. As jy wil hemel toe gaan, moet jy God se woord kan gehoorsaam. Die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daar's 'n prys om te betaal as jy wil volhard in sonde. Neem hierdie waarskuwing wat ek nou vir jou gaan gee ter harte, my liewe broers en susters. Daar staan geskrywe Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Jy het 'n keuse, luister mooi vandag. Is God se koninkryk, Jesus se koninkryk, dit is Satan se koninkryk, die antichris se koninkryk, of dit is jou eie koninkryk. Jy gaan 'n keuse moet maak, jy kan nie wysbeen verdeel staan in jou keuses en besluite nie. Jy kan nie jou brood aan albei kante gebotter wil hê nie. By God is jy reg op weg, daar is geen middelweg nie. Geniet die lewe wat God vir jou gegee het, maar sorg dat Jesus altyd op die troonstoel van jou hart sit. 'N boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Ek wil vir Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Daar staan geskrywe 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar. En die waarheid is nie in hom nie. So jy wat moord pleeg, jy wat nie jou Sabbatdag heilig nie, jy wat ander mense besteel, hier sê die woord, hoor wie, ek lees dit weer vir julle, iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, so jy heilig nie die Sabbatdag nie, jy moor, jy maak mense dood, jy gaan skiet mense dood in oorlog, jy gaan vir abortie, jy gaan vermoor mense op dorpe en plase, jy staan vir genade dood, jy staan vir abortie, hoor die woord van die Here, iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar, en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord echter gehoorsaam in hom, het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is.
Wie beheer beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. So Jesus is jou kompas, jou fondament, jou rolmodel. Jy moet die spore van Jesus kan trap in hierdie bose wêreld, my liewe broers en susters. Soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Kyk, ek staan by die deur en ek klop, sê Jesus vir jou. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en sal ek en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Bid vandag saam met my, my liewe broer en suster, hoor hierdie woord. Bid saam met my, ons sluit af. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, nie ons koninkrykie, nie Satan se koninkrykie. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in aller ewigheid. Amen. Dankie my liewe broer en suster, om hierdie baie hardkragtige boodskap, woord van waarheid vandag op jou hart te kom plaas, saadkorrels in jou hart te laat val, mag die Heere jou ontvanklik maak, mag hy jou oortuig, deur die krag van die Heilige Gees, mag hy die prop uit jou oor uitdruk, die skille van jou oor laat val, en jou hart ontvanklik maak, dat jy sal bekeer tot Jesus Christus, jou sonde sal herken en belei en daarvan af distansieer, en jou bekering sal bewys met daar wat by jou bekering pas, gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie meer nie, mag die Heere ons genadig wees, mag hy die harte van klip uit ons lichaam uitdruk en vir ons allemaal harte van vleis gee, mag hy wat die allerheilige God is volgens die Segiel 37 vers 3 tot 10, nuwe lewe in die dooie bene blaas, ons God is nie verloder nie, soek die Heere op, maak seker jou lewe is reg, moet nie uitstel nie, vandag het jy nog 'n kans, jy gaan nie jou lewe na die dood reg maak nie, ek prys die Heere vir die voorreg om hierdie woord te bring, aan hom kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se naam. Amen.